Julle, ek hoop het gaan goed. Nou wil jy moet vir my hoor en beluister wat ek wil vir u sê. As dat ek het verstaan in die laaste paar weke waardeur ek gaan, het ek iets anders opgelet. Nou ek gaan deur 'n hele ongemaklikheid in my lewe, in 'n hele chaotiese situasie waar ek nie verstaan nie. Here, ek dien dan vir u. Wat gaan aan, Here? Here, hoekom gaan dit so met my? Here, alles val die duiwel aan, maar die een ding verseker weet ek, my siel sal hy nie kry nie. Ek sê vir julle, die duiwel val my op alle areas van my lewe aan. Ek praat van hy val my aan op my finansies. Hy val my aan op my werk. Hy val my aan op my familie. Hy val my aan op my verhouding. Hy val my aan op elke plek, even met my gesondheid. Vlak val hy my aan. Maar die een ding wat ek verstaan van die Here is, dit maak nie saak wat jy wil doen, die duiwel. You can do it. Jy kan alles vat van my kind, maar ek weet een ding. Ek verstaan een ding van my kind, is dat my kind sal my nie los nie. En die een ding wat ek weet van my is dat die Here verstaan my. The one that created me knows me better than the one that's tempting me. Ek sê, duiwel, jy kan kom met elke plan wat jy het. Ek is die Here se en ek sal nooit die Here los nie. En kom ek skok julle gou met die een ding wat ek verstaan, is dat my naam, ek wil hê jy moet my hoor, jy hoor wat ek sê nie. My naam is nie net 'n naam nie. My naam, Lavona Steenkamp, is stirring in the atmosphere. As mense my naam hoor, hey, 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 as hulle my naam hoor, is daar iets wat binne hulle gebeur. En hulle kan nie verstaan nie. Is omdat my geestelike lewe, ek sê my spirit, attack hulle demons. Ek wil hê jy moet verstaan. Al maak jy wat, al trip jy van Lavona, al sê jy van my wat jy wil sê, al maak jy my die swakste, niks gaan my weghou van die liefde van die Here af nie. Jy kan probeer. Niks gaan my weghou van die liefde wat ek het vir die Here nie. Ek wil iemand bemoedig vanoggend, sit jy in 'n plek in wat jy nie verstaan hoekom dit met jou so gaan nie, maar jy is iemand wat 'n anointing van God dra. Wil hê jy moet verstaan, as die laaste vlakke voor jou groot reukbaar deurkom, as die laaste vlakke before your breakthrough, as die laaste level voor die Here die duiwel gaan wys, hey, die is myne. Is op die laaste vlak. Don't give up, don't give in. Ek weet hoe dit voel. Hey, ek was op 'n plek wat gesê het, die Here, ek kan nie meer nie. Maar ek het verstaan wie ek is in die Here, is 'n irritasie vir baie van julle. Julle verstaan nie dat hoe kan hierdie lesbien bid en die Here vir haar deurkom? Hoe kan hierdie lesbien goede van die Here doen en die Here vir haar woord gee op keer op keer, tyd op tyd, dag vir dag? Kom ek sê jou, toe die Here met jou wil praat, jy is maar so reguit en so stryd vir God. Toe is jou ore doof, want jy luister te veel na kindergoed in plaas van na God. Toe God jou in 'n chaotiese situasie sit, toe begin jy mense tevrede stel en jy hoor nie na God se stem terwyl daar 'n klomp gerommel om jou aangaan. Ek wil sê, al gebeur daar wat rondom my, die stem van die Here sal ek in alles erken. Leer om God se stem te luister en opsit soos 'n Judge Judy en mense oordeel. Die Here seën. Wees God dan. Nee, wat duiwel. Jy sien mos ek is vanmôre aangekleed soos wit, soos 'n mak virgin. Ek is reg. You won't get me down. You won't come near my children and near my family. Die bloed van die Here is teen jou. Jou boardroom is confused. Die tyd van Hanna Hanna met jou is verby. Julle werk mos deur die kinders as julle nie by mense uitkom nie. Ons weet van julle ook. Die bloed van die Here is teen jou. Niks, no weapon that formed against them shall prosper. This season and this thing shall also pass. And I will come back and tell you that die Here is my God and He's my 911. Whenever I need Him, even in my good days and in my bad days, He's not only my 911 God when I'm in an emergency. He's my 911 God when I have everything. He's my 911 God when I have nothing. He's my 911 God when I can't pray. And He's my 911 God when I cannot pray. So my God is ten alle tye my 911, nie net wanneer dit sleg gaan nie. Choose your battles and choose your heart, because die Here vat dit alles vir jou. Die Here vat dit alles vir jou. So wees waaksaam in die tyd waar ons lewe. Die Here seën.